Ek is junior en die is my jonger boetie. Ons hou daarvan om saam te speel. My ouma het ons vandag op 'n missie gestuur om groente vir aandete by die mark te gaan koop. Ek hou my boetie se hand vas terwyl ons loop. Om seker te maak, hy blaap in sy pakkie. My ouma het vir ons 'n lys gegee. Ons moet die volgende koop. Aardappels, pepers, wortels en tomaties. Vir die groente. Ons het nou alles wat op ouma se lys was. Ouma sê ons het ons goed van ons taak gekwyt.